Mr. Botha, I have the honor to confer this decoration on you. Pik Botha se bemiddeling het gelei tot die ondertekening van die Brazzaville protokol op 13 Desember 1988. En nou, 25 jaar later, het die Republiek van die Congo hom vereer met die Orde van Meriete. On behalf of the President of the Republic of Congo. Botha is genooi om die dekorasie verlede week in Brazzaville in ontvangst te neem, maar hy kon weens gesondheidsredes nie soontoe reis nie. Hy was egter vandag hier teenwoordig saam met talle politieke leiers wat hom geloof het vir sy rol om die destydse vredesooreenkoms moontlik te maak. Pik Botha was 'n baie dapper man met 'n visie. Het is my man wat geweet het dat vrede is baie belangrik vir Suidwes-Afrika. En nie net geweet nie, het gewerk vir vrede. Nie net vir Suid-Afrika nie, vir Angola, vir ander dele van Suidwes-Afrika. Die 81-jarige Botha was aangedaan en sê sy oud kollegas verdien ook om vereer te word. Ons moes die wêreld se vyandskap in gesig staan. Sanksies keer, die land nie ten gronde gaan. En ons moes met die regering eerlik wees en sê wat wag op ons as ons nie verander nie. So dit was nie 'n maklike taak gewees nie. Maar as ek vandag terugkyk, is ek dankbaar. Die ooreenkoms word steeds beskou as 'n waterskeiding in Suid-Afrika se politiek en het gewys gesprekke kan konflik beter oplos as geweld. Daniela van Heerden, Enies, Johannesburg. Can I hang on please?